Vertel my 'n bietjie meer. Jy het besluit om te onttrek. Ja, so ek het iemand ontmoet en ons het gemeenskaplike vriende en toe het ons nog maar so begin gesels en toe is ons nou maar 'n paar dates down the line en ja, toe ek myself weer kry, toe sien ek maar, sjoe, ek sien dat dit kan werk. Dit is altyd lekker om te hoor as iemand liefde vind, veral die boere natuurlik. Maar wat dit baie moeilik maak, is die feit dat jy genoeg briewe gekry het om te kon aangaan met hierdie proses. Is daar enige deel van jou wat dalk so bietjie wat teenstrydig dalk voel? O nee, ek is seker oor my besluit en ek is gelukkig met my besluit. Hoe ernstig het jy hierdie Boer soek 'n Vrou proses opgeneem as jy op 'n afspraak gegaan het met 'n ander dame terwyl daar vroue reg oor die land was wat besig was om vir jou briewe te skryf? Dit was nou nie 'n vooraf beplande ding en so nie, maar as ek sê, ek was op soek na my spanmaat en so en het deur die proses van Boer soek 'n Vrou gegaan en het ek nou die een ontmoet op 'n ander manier en ek het toe nou besluit ek moet nou maar sal maar moet onttrek en voortgaan om 100% te kan commit. Is jy verlief? Ek sal dit so sê, ja, baie. Wel Henry, dan is ek baie bly jy het iemand gevind. Op die ou ende is dit my hartswens vir elke boer om hulle pot se deksel te kry. En dan wil ek haar baie graag ontmoet by die Unie, want dan kan jy nie skaam wees nie, nê? Nee, verseker. Nee, sy gaan definitief saamkom en sy sien sommer baie uit. Dan gaan ons ongelukkig al hierdie sakke, al hierdie pakkies, hier is jou sak briewe, terug in die bakkie moet laai. Okay.